Jesaja, hoofdstuk 6. In die sterfjaar van koning Usia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon, terwyl sy some die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan, elk een het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy aangesig bedek, en met 2 het hy sy voete bedek, en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toe geroep en gesê, Heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol, en die drumpelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, Wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe, en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is. Want my oë het die koning, die Here van die leerskare gesien. Maar een van die serafs het na my toe gevlieg, met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met 'n tang van die altaar afgeneem het, en my mond daarmee aangeraak en gesê, Kyk, dit het jou lippe aangeraak, en jou skuld is weg en jou sonde versoen. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, Wie sal ek stuur, en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, Hier is ek. Stuur my. En hy het gespreek, Gaan sê aan hierdie volk, Hoor altyd deur, maar verstaan nie, en sien altyd deur, maar bemerk nie. Maak die hart van hierdie volk vet, en maak hulle ore swaar en bestryk hulle oë, sodat hulle nie sien met hul oë, en met hul ore nie hoor, en hul hart nie verstaan nie, en hulle hul nie bekeer en gesond word nie. Toe sê ek, Hoe lank, Here? En hy antwoord, Totdat die stede verwoes lê sonder inwoners, en die huise sonder mense, en die land verwoes is tot 'n wildernis, en die Here die mense ver verwyder het, en die verlatenheid groot is in die land. En as nog 'n tiende deel daarin is, sal dit weer wees tot verwoesting. Maar soos by die terpentynboom en die eikeboom, as hulle omgekap word, 'n stomp oorbly, So sal die heilige geslag die stomp daarvan wees.